Nee, jy kan 'n besigheid begin met 0 rand. Te veel entrepreneurs sê vir my, Albert, ek kort die kapitaal om hierdie besigheid te begin, of ek kort 'n investor om hierdie besigheid te begin. En wat erger maak as jy op Google soek hoe om 'n besigheid te begin, is die eerste search result wat jy kry, how to raise capital. En dit is so hartseer, want dit is beter om 'n besigheid met 0 rand te begin, en dit is moontlik om 'n besigheid met 0 rand te begin. Dit is hoe ek begin het. As jy kyk na my eiendomsportefeulje vandag, sal jy sê, ja Albert, jy het al hierdie eiendomme, en jy het die span en hierdie bakkie en die tools en alles om hierdie besigheid te maak werk. En ja, dit gaan baie kapitaal kos om so 'n setup aan die gang te kry, maar dit is nie waar ek begin het nie. Ek het begin deur in die straat af te stap met 0 rand in my sak en 'n oom te vra of ek sy muur kon verf vir 5000 rand. En toe vra ek om vir 50% deposito toe, en toe gebruik ek daardie 2500 rand om my verf en verfkwaste en skuurpapier en alles te koop wat ek nodig gehad het om die werk te kon doen. En toe ek die finale 2500 rand kry, toe gebruik ek dit vir die volgende projek en die volgende projek en die volgende projek, en toe begin ek aftakke bou en concrete slabs gooi en ek begin huise renovate, en totdat ek op die ouderdom van 19 my eie huis kon koop om te renovate. En toe doen ek die volgende en volgende en volgende en volgende en ja, vandag het ek my groot eiendomsportefeulje met die span en die bakkie en die tools en alles. En jy sien, dit is nie waar dit begin het nie. Dit begin by 0 rand. En dit is beter om te begin by 0 rand, want dan bou jy die karakter om uiteindelik daardie groot besigheid te kan hardloop wanneer hy gegroei het. Die journey van 0 rand tot waar die groot besigheid is, is wat die karakter bou, is wat vir jou die ervaring gee, die skillset gee om daardie besigheid te kan bedryf. En jy sal sien dat die beste entrepreneurs daar buite het presies dieselfde gedoen. As jy hulle boeke gaan lees en hulle stories gaan lees, sal jy sien hulle almal het ook begin by 0 rand, en jy sal sien dat meeste van die besighede rondom jou ook presies dieselfde doen. As jy jou TV koop op Tykenloop, dink jy hulle het om reeds instort? Nee, hulle vat jou geld en gaan koop die TV en dan lewer hulle hom vir jou af 2 of 3 weke later. Jy sien, jy moet net slim wees rondom die entrepreneur tegnieke wat jy toepas en die besigheidsprosesse wat jy toepas wanneer jy jou besigheid van 0 rand af begin. En jy kan hierdie tegnieke en prosesse leer as jy die stories en die boeke lees van al die top-entrepreneurs daar buite wat vir jou presies vertel hoe hulle ook van 0 rand af begin het, net soos ek. So onthou, dit is beter om van 0 rand af te begin, want dit gaan jou bou in die persoon in wat daardie besigheid sal kan bedryf. En as die top-entrepreneurs daar buite van 0 rand af kan begin, kan jy begin.